Kom ons word stil voor die Here. Wie mag klim op die berg van die Here? En wie mag staan op sy heilige plek? Hy wat rein van hande en suiwer van hart is, hy sal seën wegdra van die Here. Amen. Liefdes, genade vir julle en vrede van God onse Vader, en die Here Jesus Christus in die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 135 tot die Here se lof. Ons sing die eerste vers van Psalm 135. Prys die naam van onse Here. Hef te saam 'n lofsang aan. Loof sy goedheid. Gee hom eer. Al wie in sy voorhof staan, loof hom by die jeugenis van sy naam, wat lieflik is. Psalm 135, die eerste vers, en daarna bely ons ons geloof saam. Die belydenis waaraan ons almal vashou is die apostoliese geloofsbelydenis. Dit is die belydenis van die kerk van alle eeue. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Die Here se wet lei ons na die Here Jesus Christus toe, lei ons na die verlossing toe wat juis net by hom te vind is. Maar dit is ook die standaard vir ons eie dankbaarheidslewe. Kom ons luister nou daarna en dit is soos dit opgeteken is in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. En die eerste gebod is, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Tweede gebod is, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig, en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Derde gebod is, jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik
gebruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Vierde gebod, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, of jou dogter, of jou diensknegg, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Dan die 5de gebod. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. 6de gebod is, jy mag nie doodslaan nie. 7de gebod is, jy mag nie eeg breek nie. 8de gebod, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Die 10de gebod is, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. In antwoord op die Here se wet sing ons Psalm 130. Ons sing die 2de en die 4de verse. Psalm 130, die 2de en die 4de verse. In vers 2 begin met 'n skuldbelydenis. As U, o Heer, die sonde na reg wou gade slaan, wie sou een enkele stonde voor U, o Heer, bestaan? En dan daardie wonderlike woorde van vergifnis, maar nee, daar is vergewing altyd by U gewees, en daarom word U met bewing reg kinderlik gevrees. Verse 2 en 4 van Psalm 130, en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, U wat deur die hemelwesens toegeroep word, heilig, heilig, heilig. U wat in ontoeganklike lig woon. U wat geen sonde en ongeregtigheid voor U kan verduur nie.
U het ons aangesien wat daar is by U vergewing in die naam van U seun Jesus Christus nog altyd gewees. En daarom omhels ons al die dade wat Hy vir ons gedoen het. Ons omhels Hom, want Hy het ons eerste lief gehad. Toe ons nog vyande was, het Hy hier na hierdie aarde toe gekom om ons te versoen met U. Vergewing, en daarom kom ons na U toe met groot vrymoedigheid weer vanmiddag, Hemelse Vader, dat U die God is wat mild vergewe, wat mild seën, wat ons geborge vashou in U goddelike voorsienigheid. Daar gaan nie 'n dag om dat U nie vir ons omgee nie. Daar gaan nie 'n dag om dat U nie vir ons as U kinders die beste beskik nie. Ook vandag. En daarom gee U vir ons die woord van U seun Jesus Christus. En waar ons dit nou gaan oopmaak, bid ons dat ons dit met kinderlike vrees sal oopmaak, soos ons so pas gesing het. Dat ons met kinderlike vrees daarna sal luister. En ons bid dat U kerk nooit moeg sal word om daardie woord te lees en dit weer te lees en dit in te drink nie. Welgeluksalig is hy wat die woord van die Here indrink, dit elke dag oordink. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Mag ons so wees. En mag ons ook ryke vrugte dra op hierdie woordverkondiging vandag. In die naam van onsse Here Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, uit die tweede boek van die Bybel, die boek Exodus. En ons lees daar in hoofstuk 3 van die roeping van Moses. En Moses het die kleinvee opgepas van sy skoonvader Jethro, die priester van Midian. En toe hy die kleinvee agter die woestyn gedryf het, kom hy by die berg van God by Horeb. Daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En Moses sê, laat ek tog nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. En hy sê, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy op staan is heilige grond. Verder sê hy, ek is die God van jou vader, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. Toe het Moses sy aangesig verberg, want hy was bevrees om God aan te sien. En die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is. En ek het hulle jammerklagte oor hulle drywers gehoor. Ja, ek ken hulle smarte. Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na 'n goeie en 'n wye land, 'n land wat oorloop van melk en honing, na die woonplek van die Kanaaniete en Hittiete, Amoriete en Ferisiete en Hiwiete en Jebusiete. En nou, kyk, die jammerklagte van die kinders van Israel het tot by my gekom. Ook het ek die verdrukking gesien waarmee die Egiptenaars hulle verdruk. Gaan dan nou heen dat ek jou na Farao kan stuur en lei my volk, die kinders van Israel, uit Egipte uit. Maar Moses het tot God gespreek. Wie is ek dat ek na Farao sou gaan en dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei? En hy antwoord, ek sal met jou wees. En dit sal vir jou teken wees dat ek jou gestuur het. As jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Hierop het Moses tot God gespreek,
Maar as ek by die kinders van Israel kom en hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur, en hulle my vra, hoe is sy naam, wat moet ek hulle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Toe sê God verder vir Moses, dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Die Here, die God van julle vaders, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig en dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Gaan heen en versamel die oudstes van Israel en sê vir hulle, die Here, die God van julle vaders het aan my verskyn, die God van Abraham, die God van Isak en Jakob, en het gesê, ek het terdee ag gegee op julle en op wat julle in Egipte aangedoen is. Daarom het ek besluit, ek wil julle uit die ellende van Egipte laat optrek, na die land van die Kanaaniete en die Hiwiete en Amoriete en Ferisiete en Hiwiete en Jebusiete, na land wat oorloop van melk en honing. En hulle sal na jou luister. Dan moet jy met die oudstes van Israel na die koning van Egipte gaan. En julle moet vir hom sê, die Here, die God van die Hebreërs het ons ontmoet. Laat ons dan nou 3 dagreise ver die woestyn intrek, en aan die Here onse God offer. Maar ek weet, dat die koning van Egipte, julle nie sal laat gaan nie, ook nie deur 'n sterke hand nie. En ek sal my hand uitstrek, en Egipte met al my wonders teister, wat ek daarin sal doen, en daarna sal hy julle laat trek. En ek sal aan hierdie volk guns verleen, in die oë van die Egiptenaars. En as julle trek, moet julle nie met leë hande trek nie, maar elke vrou moet van haar buurvrou en van haar wat in haar huis vertoef, silwer en goue voorwerpe en klere eis. En julle moet dit op julle seuns en dogters sit en so Egipte berowe. Toe antwoord Moses en sê, maar as hulle my nie glo en aan my stem nie luister nie, maar sê die Here het nie aan jou verskyn nie, daarop vra die Here vir hom, wat is daar in jou hand? En hy antwoord, 'n staf. En hy sê, gooi dit op die grond. Toe gooi hy dit op die grond, en dit het 'n slang geword. En Moses het daarvoor gevlug. Toe sê die Here vir Moses, steek jou hand uit en gryp dit aan die stert. Hierop het hy sy hand uitgesteek en dit gegryp, en dit het 'n staf in sy hand geword. Sodat hulle kan glo dat die Here, die God van hulle vaders, die God van Abraham, die God van Isak en die God van Jakob aan jou verskyn het. En die Here het verder vir hom gesê, steek tog jou hand in jou boesem. En hy het sy hand in sy boesem gesteek en toe hy dit uittrek was sy hand melaat soos sneeu. En hy sê, steek jou hand weer in jou boesem. En hy het sy hand weer in sy boesem gesteek. En toe hy dit uit sy boesem uittrek, was dit weer soos sy ander vlees. En as hulle jou nie glo en aan die eerste teken geen gehoor gee nie, dan sal hulle die laaste teken glo. En as hulle ook hierdie 2 tekens nie glo en na jou stem nie luister nie, neem dan van die Nylse water en giet dit op die droë grond uit. Dan sal die water wat jy uit die Nyl neem op die droë grond bloed word. Toe sê Moses aan die Here, ag Here, ek is nie 'n man van woorde nie. Van gister of van eergister of van dat u met u knegt gespreek het nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong. En die Here antwoord hom, wie het vir die mens die mond gemaak? Of wie maak stom of doof of siende of blind, is dit nie ek, die Here nie. Gaan dan nou heen en ek sal met jou mond wees en jou leer wat jy moet sê. Maar hy sê, ag Here, stuur tog deur wie u wil stuur. Toe ontvlam die toren van die Here teen Moses en hy sê, is jou broer Aaron die Leviet nie daar nie? Ek weet dat hy goed kan praat,
en hy gaan ook al uit om jou te ontmoet. En as hy jou sien, sal hy bly wees in sy hart. Jy moet dan met hom spreek en die woorde in sy mond lê. En ek sal met jou mond en sy mond wees en julle leer wat julle moet doen. En hy moet vir jou met die hele volk spreek en dan sal hy vir jou 'n mond wees en jy sal vir hom 'n God wees. Neem dan hierdie staf in jou hand waarmee jy die tekens moet doen. Dis die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Kom ons antwoord daarop deur Psalm 105 te sing, 'n Psalm wat getuig van die Here se verbondsgenade. Psalm 105, die 5de en die 6de vers. Ons onthou nou hoeveel keer in hierdie gedeelte die naam van die aartsvaders genoem is met wie die Here 'n verbond aangegaan het. Psalm 105 vers 5 sê die Heer wat van geen wankel weet nie, sal nimmer sy verbond vergeet nie. Die 5de en die 6de verse. Eksodus 3 vers 11 en dan ook vers 14. Moses het tot God gespreek en hy sê, hy vra, wie is ek? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Geliefdes, voel ons nie allemaal partykeer soos die digter van Psalm 22 nie. Daar waar hy uitroep, op al my vrae en op al my lydensdae kan ek geen antwoord kry. Dominee, ek bid in die plafon vas en daar is geen antwoord nie. Al die hoekoms en die waaroms, die soek na sin en na rede, en by ons jong mense en miskien by baie van ons ouer mense is die vraag, waarheen is ek op pad en wat was die doel van my lewe? En dan die vertwyfeling, wie is ek? Wie is ek om te dink dat ek ooit iets kan regkry? Wie is ek om te dink dat die Here ooit aan my sal dink? En dis die Moses vraag in ons teksgedeelte, wie is ek dat ek na Farao sal gaan? Wie is ek dat ek die kinders van Israel uit Egipte sou lei? En nou sien ons, geliefdes, dat die antwoord op hierdie vraag word nooit in ons skrifgedeelte gegee nie. Inteendeel, dis nie Moses wat ons hier verder leer ken nie, dis sy opdraggewer wat ons beter leer ken. Hy wie sy naam aan ons geopenbaar word en hy is wat hy is. Dit, nadat ons wel nogal heel wat oor Moses geleer het, hier in die eerste paar hoofstukke van hierdie boek,
Ons word baie dinge wys rondom Moses. Ons weet dat hy as 'n baba, soos die spreekwoordelike brandhout wat uit die vuur geruk is, as 'n baba is hy uiteindelik ook weggegooi soos die ander babas. Dis die woorde wat Stefanus gebruik in sy preek in Handelinge 7. Sy ouers moes hom uiteindelik ook maar weggooi. Hy was 'n weggooi baba, maar hy was van 'n gewisse verdrinkingsdood gered. Die spreekwoordelike stuk brandhout uit die vuur. So as ons hier volgens Moses se wees ek vraag moes beantwoord, dan moes ons sê dat Moses was 'n besonderse begenadigde mens. Besonders begenadig. Want hy kry ook daarna 'n koninklike opvoeding. Hy bereik volwassenheid as 'n Egiptiese prins. Maar daar ondervind hy sy eerste identiteitskrisis. Die eerste keer dat daardie wees ek vraag by hom opgekom het. U ken die gebeure hoe hy die Egiptiese man doodgeslaan het, hoe hy as 'n self-aangestelde vryheidsvegter moes vlug en hoe hy uiteindelik 40 jaar lank agter skape aangeloop het. En hoe hy sy eerste seun Gersom gedoop het. Gersom wat beteken ek het 'n vreemdeling in 'n vreemde land geword. Van die baba in die biesies tot die Egiptiese prins, van prins tot vryheidsvegter, van vryheidsvegter tot moordenaar en van moordenaar tot vlugteling, uiteindelik 40 jaar lank 'n vreemdeling in 'n vreemde land. Ek is die onbetroubare prins waarvan Psalm 146 sing, so sê Moses. Hy by wie niemand heil kan vind, niemand behoort sy hoop op hom te bou nie. Wie is ek dan, dat ek na Farao sou gaan? Wie is ek, dat ek die kinders van Israel sou uitlei? Ek het geen naam nie, ek het geen status nie, ek het geen aansien nie. So as daar een ding is wat vriend Moses al hierdie jare in die warm son geleer het, as daar een boodskap is wat tot by hom deurgedring het, wat hy in die onophoudelike bler van die skape gehoor het, en dit is, jy moet jouself nie iets verbeel nie. Wie is ek? Moses se opdraggewer, soos ons gehoor het, het nie daai vraag geantwoord nie. Maar hy antwoord wel 'n ander vraag, die vraag oor wie hy is. Maar as ek by die kinders van Israel kom, so wil Moses weet en hulle my vra, hoe is sy naam, wat moet ek hulle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. So moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Ek is Yahweh, die Here. Ek sal wees wat ek sal wees, ek was wat ek is, en ek sal altyd wees. Ek is wat ek is, roep jou. Ek is wat ek is, stuur jou. Ek is die Here. Ek is die skepper van hemel en aarde. Ek het die natuur gemaak en die wette daarvoor gegee. En die natuur en sy wette is aan my onderworpe, en daarom sal die bos brand en bly brand solank dit my behaag. By my word 'n stok 'n slang en 'n slang 'n stok. Op my bevel verrot die vlees en op my bevel sal die vlees genees. Op my bevel word die water bloed. En ek is in staat om hierdie klippe in kinders van Abraham te verander. Onsagwekkend en skrikwekkend. Te verskriklik om te bekyk. Beef en bibber o wurmpie dis Israel, trek uit jou skoene want die aarde en die volheid daarvan behoort aan my en jy staan op heilige grond. Beef en bibber en wees baie bevrees. Hierdie is nie 'n Hollywood vertoning nie. Hierdie is nie die kulkuns van die spesiale effekte departement nie. Hier is die lewende God aan die woord. Voel die vlam, vlug vir die slang.
En kyk, jou hand is melaats en die water op die grond is rooi, dik en taai. Hierdie is die lewende God en sy stem is soos die stem van baie waters. Maar nou, omdat hy die lewende God is, sien hy ook en hy hoor en hy sien die ellende van sy volk en hy hoor hulle jammerklagte en hy ken hulle smarte. Hy is nie 'n dooie afgod nie, hy is nie 'n Egiptiese klipgod nie, hy is nie 'n enigmatiese vinks nie, nie 'n vinks wat slaap deur die rus van die eeuwe se gesis nie, nie, hy is die Here wat sy volk sien, en hy hoor hulle klagte en hy ken hulle ellende. Hy is die Here wat homself ontferm. Hy ken genade en barmhartigheid en goedertierenheid. En daarom, so sê die Here, het ek neergedaal om hulle te verlos. Ek het na hulle hel neergedaal om hulle te verlos, om hulle te bring na 'n land wat oorloop van melk en honing, haar die goeie en wye beloofde land. Die engel van die Here, engel met 'n hoofletter gespel, maak hierdie stellings met groot beslisheid. Hier bestaan geen onsekerheid oor hierdie spreker nie. Nee, ek gaan probeer nie. Nee, mag het tref nie. Nee, 'n kwessie van dat hy sal sien wat hy kan doen nie. Ook is hier geen oorweging wat aan Israel voorgehou word nie. Hier word geen opsies voorgehou nie. Nee, ons lees slegs baie duidelike stellings, onvoorwaardelik, ononderhandelbaar. Die Here kom om te verlos. God se woord is nie op 'n twyfelagtige sending nie. So sal sy woord wees wat by sy mond uitgaan, dit sal nie leeg na hom toe terugkeer nie. Maar dit sal doen wat hom behaag en voorspoedig wees in alles waartoe hy dit stuur. Dis Jesaja 55. Die Here kom om te verlos. Op grond waarvan sal hy wat hy is, doen wat hy doen? Waarvoor om juis ontferm oor die kinders van Israel? Was hulle die enigste onderdrukte volk in daardie tyd? Die boek Prediker verwys na al die verdrukkinge wat onder die son plaasvind. Daar is so baie verdrukkinge vandag nog. En die mag is aan die kant van die verdrukkers. Daar is al die trane in die oë van die verdruktes, maar daar is vir hulle geen trooster nie, so sê Prediker 4. En tog was daar wel 'n trooster hier in Egipte, 'n verlosser, een wat hoor en wat sien en wat ken en uiteindelik neerdaal. Op grond waarvan? Op grond van sy woord, geliefdes, op grond van sy belofte aan Abraham en Isak en Jakob, op grond daarvan dat hy nie net die skepper God is nie, maar ook die getroue verbondsgod, die Here van die vaders, die God van die geslagte. Hoeveel keer het ons dit nie in hierdie gedeelte gelees nie? God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is wat hy is en wat hy sal wees en wat hy gesê het hy sal wees, wat hy aan Abraham en sy nageslag beloof het, sal hy wees. En dis al wat die volk hoef te weet. En dis al wat Moses hoef te weet. Dis die enigste antwoord op Moses se vraag oor wie is ek? Maak nie saak of jy 'n prins in 'n paleis is nie. En of jy deur die stof agter die skaaptroppe aanploeg nie. Jy is 'n kind in die huis van Lewi, jou vader is 'n man uit die huis van Lewi, jou moeder is 'n vrou uit die huis van Lewi, en die Here jou God was jou genadig en hy het jou laat lewe, en die Here sal met jou wees. Broeders en susters in die verbond, nou sien ons sommer dadelik die verband met ons Nuwe Testament. Hierdie engel van die Here wat aan Moses verskyn het, heeltemal tereg met 'n hoofletter gespel, hierdie engel van die Here wat Immanuel, God met ons is, hierdie vertroosting van Israel wat die vrome Simeon in die tempel verwag het,
Hy wat inderdaad neergedaal het en homself ontledig het, wat die gestalte van 'n slaaf aangeneem het en aan die mense gelyk geword het en homself nog verder verneder het, nog verder die smarte van die hel ondergaan het en tot die kruisdood homself laat verneder het. Waarvoor? Om ons oor te bring uit die ryk van die duisternis na sy wonderbaarlike ryk van die lig. Om ons uit Egipte land te verlos en om ons oor te bring na daardie goeie en wye land, die beloofde land. Net soos hy vir Abraham beloof het. Net soos hy vir geslagte al aan ons voorouers beloof het. Hy roep sy volk om hom te dien en vrees en skape van sy wy te wees. Hy is wie hy is. Hy is die brood van die lewe. Hy is die goeie herder. Hy is die lig van die wêreld. Hy is die weg en die waarheid en die lewe. Dieselfde gister en vandag tot in ewigheid. Hy is die Alfa en die Omega. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God. Een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. As ons dus begin deur die wie is ek vraag te vra, mag ons dalk nie die regte antwoord kry nie. Maar as ons by hom begin, die Here van die leerskare, dan sal ons verseker die regte antwoord kry. En die wonderbaarlike is, hy roep mense. Hy kon een van sy engele gestuur het. Hy kon in een nag met een van sy engele al die Egiptenaars doodgeslaan het. Nee, hy roep mense. Hy roep mense soos hulle is. Hy roep hulle om voor die volk te gaan getuig, gaan heen en versamel die oudstes van Israel. Hy roep hulle om voor konings te gaan getuig. Gaan dan heen dat ek jou na Farao kan stuur. Gaan dan heen en maak disippels van die nasies en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Op hulle verkondigde woord tree God se verlossing in werking. Op hulle verkondigde woord tree God se oordeel in werking. En wie is tot hierdie dinge bekwaam? Wie is bekwaam om hierdie woord uit te dra? Nie Moses nie. Nie Jesaja nie, nie Jeremia, nie Petrus nie, en nie Paulus nie, en nie hierdie dienaar wat voor u staan nie, nie ons ouderlinge nie, nie as lidmate nie, u wat allemaal tot die amp van profeet geroep is. Wie is ek, vra Moses? Kyk, ek is swaar van mond en swaar van tong. Wie is ek, vra Jesaja? Kyk, ek is 'n man met onrein lippe. Wie is ek, vra Jeremia? Ek is nog veel te jonk. Gaan weg van my, Here, sê Petrus. Ek is 'n sondige man. Die verskonings is eindeloos. Wie is ek, dat ek in die Here se diens kan wees? Wie is ek, dat ek in die amp kan dien? Wie is tot hierdie dinge bekwaam? Nee. Uit onsself is ons nie bekwaam nie. Is ons nie bekwaam om enige iets goeds te bedink of te doen nie. Maar ons bekwaamheid is uit God, die God wat ons bekwaam gemaak het, ook as dienaars van die Nuwe Testament. Dis nie wie ek is nie. Dis buitendien net genade dat ek is wie ek is. Dis nie wie ek is nie, dis wie hy is. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, ons bid dat u ons gedagtes en ons oë en ons hart op u en u seun Jesus Christus sal rig in die werke wat die driemaal heilige God in die geskiedenis gedoen het en nie na ons eie swakheid kyk nie, en nie kyk na mense rondom ons nie, en nie kyk en verwag wat mense gaan dink of doen nie, maar net ons oë gerig hou op u, en net u woord spreek en niks anders nie. En ons bid daar waar dit gepreek word en daar waar dit gebring word, dat dit honderdvoudig vrug mag dra,
As dit U wil is, Hemelse Vader, en ons dank U daarvoor, want dit is eeuwe en eeuwe nou al, dat ons U verbondsgenade ervaar deur geslagte heen. Mag dit ook hier ervaar word. Ons kom na U toe, sonder enige verwagting, want menslik gesproke is daar geen verwagting nie. Maar ons kom na U toe, Hemelse Vader, ons kom na U toe, die God en Vader van onze Heere Jesus Christus, Hy wat self God is, en in Sy heilige naam vra ons dit. Amen. Ons sing ten slotte Psalm 86, die derde en die sesde vers, leer my na U wil te handel, ek sal dan in U waarheid wandel, neig my hart en voeg dit saam tot die vrese van U naam. Heer, ek hef my hart na bowe, 'n nuwe sangstem sal U loof, 'n nuwe dank sal voor U rys, en ek sal U naam vir ewig prys. Psalm 86 verse 3 en 6. Ontvang nou die seën van die Here en gaan daarmee in hierdie week wat kom. Die God van die vrede wat die herder van die skape, namelijk onze Here Jesus Christus, deur die bloed van die ewige testament uit die dode teruggebring het, sal julle volmaak in elke goeie werk om te doen wat hom welbehaaglik is. Amen.